Goedemorgen, mijn naam is André Erasmus. Ik heb de technische positie bij verspreidingsmaatschappij in mijn naam van Intelligrow, landbouwchemische maatschappij, wat al verschillende jaren bestaan in dwars door Zuid-Afrika is. En ik is al zo 32 jaar in het bedrijf en zo 25 jaar heb ik voor een multinationale maatschappij gewerkt. En het is nogal interessant om van die verskafferskant af te schuiven naar die verspreidingskant. Dus een totale andere wereld. En iets wat ik altijd in mijn leven doe, is ik vraag altijd voor een producent. Want hulle word gebombardeer van verskeie richtings af met inlichting. Hoe maak hy sy besluite? Op grond waarvan maak hy sy besluite? Bijvoorbeeld wat sy cultivar hy gaan plant en wat sy swamnoders hy gaan spuit en wat sy aan sy onkruidstrategie wees, et cetera. Maar die interessante ding is die feit dat ons as 'n verspreidingsmaatskappy eintlik maar amper op dieselfde plek sit as waar die produsent sit. Ons het verskeie verskaffers wat aan ons verskaf, wye reeks van produkte en ons moet besluit wat ons strategie gaan wees. En, maar hoe kan ons het besluit? Allemaal kom sit om een tafel en vertel ons een story. En ons moet hulle glo, op grond daarvan het ons besluit dat ons gaan ons eie stel data begin genereer, dat ons besluite op die data wat ons het, statistische data, ons besluite kan neem en wat de strategie ons by die vir producenten gaan sê, wat is die regte strategie om te doen op grond van die data wat ons gegenereer het. En so het ons van so 3 jaar terug het ons begin met die sogenaamde Intellect Solutions strategie. Ons het ons het om 'n naam gegee en is nou die 3de jaar wat ons het doen. En die proef wat hier agter my staan, is op hierdie stadium is hier 7 van hulle geplant in die Swartland en dan sal nog 3-4 in die Rins geplant. En waarna ons kyk hierso is, ons het hierso is 4 herhalings in, maar kom ons los nou die 4 herhalings, ons konsentreer op 1 herhaling, hier is 4 cultivars in, en in die 4 cultivars is daar 6 perseeltjies van elke cultivar geplant, en waarvan ons 1 as 'n onbehandelde controle hou, en die ander 5 kry verskillende swamnoder strategieë daarop. Nou dit is ook so dat daar geweldige variasie tussen omgewings is. So die proewe is geplant, een is op Portowel geplant, een is in die Rooi Karoo by Jan Hendrik Visser geplant. Ons het hierdie ene hier, een is by Jannie de Panne by Koolskoot Gasthuis geplant. Dan het ons een in Riebeek, een in Mamensbury en een in Philadelphia. Maar die punt is, ja, ou moet jou strategie wat jy gaan volg, dit elke jaar verskil, as ons die voorkoms van siektes vir jaar vergelyk met die voorkoms van siektes van laas jaar, is dit 'n reuse verskil. Eindelijk is die grane nou nog eindelijk redelijk gezond. Dit lyk vir my asof die eerste witte so stadig begin inkom in die Mariesburg area. In die perseel, soos ek genoem het, is hier so 'n perseeltjie SST 0117, SST 166, SST 88 en 0127. Wat nog geen swamnoders opgekry het en op hierdie stadium sit skoon. Maar hoe maak ou jou besluit nie, oor wat jou strategie gaan wees? Ja, dit is nie 'n maklike besluit nie, dit is 'n duur inset wat ou het. En, maar so gaan ons data by mekaar maak en as die jare vergelyk met mekaar en die cultivars by die swamnoder programme wat hier is. Ons probeer in die programme insit is triazole en is tribulorine en dan die nuwe STHIs wat die laaste paar jaar op die mark is. Want op die einde van die dag gaan dit ook nie net oor die siektebeheer. Jy moet gaan kyk na jou return on investment. So ons die goed word geoes, dit word die kwaliteit, die proteïen en die 1000 kolom massa, alles word gedoen. En dan gaan ons terug en ons gaan kyk na jou return on investment. Wat het jou swamnoder program jou gekos en wat so opbrengs het jy afgehaal? Want op die einde van die dag is daar redelike verskille in die kostes van die produkte. Die ou triazole is seker 'n bietjie goedkoper as wat die tribulorine is en dan die nuwe STHIs kan 'n paar rand kos. So ou moet gaan kyk na, is dit die moeite werd gewees om dit te spuit? En soos ek ook sê,
is dat daar is reuse verskille tussen jare en hoe maak 'n ou jou besluit. So, maar ons doen die proewe nou en op grond van dit wat die data wat ons hier kry, sal ons strategie by mekaar sit en dan vir die produsent die ekonomies bes te pakkie op die tafel te sit. En ja, want dit is wat ons probeer doen. Nogal interessant die inligting wat ons hier kry. Baie mense vra, is dit moeite werd om swam? Nou, spyt, net 'n interessante story. Laas jaar het een van die proewe in Mamasbury, waar ons baie witrus gehad het glad nie siek geraak nie. Ek dink die produsent het die vliegtuig by ongeluk daaroor laat hardloop. En, maar wat ook interessant is om te sien die verskille in opbrengste wat hy ook gekry het, dat ten spyte van die goed wat nie siek geword het, was het nog steeds moeite werd om 'n swamnoeder op te sit. Want die swamnoeders het, hulle praat die sekere van die multinationale praat van een sogenaamde excellence effect. Die swamnoeders het definitieve effekte op die plant. Het verlaag die voorkomst van sekere hormone, plantverouderingshormone in die plant, en die plante bly net fysisk langer groen. En dit manifesteer in beter opbrengste. Maar ja, net baie interessant is, as iemand vir jou kom sê, dit gaan elke jaar so wees, dan is dit nie regtig waar nie. In my 32 jaar wat ek in die bedryf is, is dit net vir my interessant. En een ding wat ek besef het, is die feit dat ons, as mens sal nooit die natuur verstaan nie. Hy het maar 'n snaakse manier op hom, en baie jare gebeur daar goed wat ons dink ons weet wat gebeur, maar op die einde van die dag het hy maar sy manier om sekere goedjies te laat gebeur. Maar in elk geval, ja, dit is baie interessant. Ons het 'n mooi jaar en ek hoop die jaar loop so deur. Die held is besonders mooi vir jaar en ons allemaal het nodig. Dankie.